Goeiemôre almal, lekker om weer vanoggend saam te wees. Hierdie week praat ons nog steeds om wysheid te hê van die Here, om die Here se wysheid in situasies te hê. En ons het almal wysheid nodig. Maar pastoor Johan het gesê Sondag, ons het baie keer hierdie mentaliteit van om die Here goed te vra van 'n perspektief as dat ons smeek vir dit, in plaas van om te sê: Here, gee ons wysheid met dit wat in ons hande is. En ons het nodig om te sien wat in ons hande is en daarna te kyk met die wysheid van die Here sodat hy ons kan seën. So kyk vandag wat is in die hande. En sê: Here, gee my wysheid dat ek dit reg kan gebruik vir u koninkryk. Reg kan gebruik sodat dit vir my tot voordeel kan wees. Reg kan gebruik tot dit 'n seën kan wees vir my en u. En Here, help ons daarmee. En ek wil volgende lees uit Psalm 111 vers 10 wat die volgende sê: Die beginsel van wysheid is die vrees vir die Here of die ontzag vir die Here. En wanneer ons na die Here toe kom met daai ontzag, sê: Vader, help ons. Ons het wysheid nodig. Gaan U in oormaat vir ons gee. En ons kan vra vandag. Maar ons kan ook vra: Here, vra, wat is in ons hande? Seën dit wat in ons hande is. Gee ons wysheid met dit sodat ons 'n seën kan wees. Nie net vir onsself nie, maar ook vir ander. Kom ons bid saam. Here, ek bid vanoggend vir elkeen wat kyk. En Here, ons kom vandag en vra, nie om te smeek, help ons met die en help ons met daai nie, Here, maar vra, gee ons wysheid. Soos Psalm sê, met ontzag, vra ons: Here, gee ons wysheid met dit wat in ons hande is, sodat dit kan uitwerk tot 'n seën vir my. Vra dit in Jesus naam. Amen.